Wat as dit jou laaste dag is? Ons is vandag in Bari en dit is Saterdag wanneer ons die opname maak, en oral waar ons in Bari rond beweeg is daar kerke oop waar mense die begrafnis van Paus Francis wat gesterf het vier en deelneem daaraan. En dit word in die skip self ook uitgesaai in die teater, en massas mense oor die wêreld heen, veral van die Rooms-Katolieke tradisie, volg dit dan om meer huldeblyke te bring aan die paus. Wat my laat dink het juis oor die stukkie wat Wilma nogal in ons boekie van ons toe gesit het, is juis die gedagte van Jakobus 4 vers 14. Julle wat nie eens weet hoe julle lewe môre sal wees, julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Nou daar sal mos nou mense wees wat goed vir of goed teen hierdie afgestorwe paus sou sê, maar wat vir my opgeval het, is dat hy sy laaste dag op aarde, voor hy die volgende oggend oorlede is, was hy besig om in sy swak siek toestand mense te seën op Paasondag. Was hy besig om met daai sogenaamde Popemobiel rond te beweeg en het mense hulle babietjies en kindertjies na hom toe gebring sodat hy hulle kan aanraak om te seën. Hy was besig met sy lewenstaak en dit het my net laat wonder, waarmee is ek besig, waarmee is jy besig as dit vandag ons laaste dag is? Dalk is dit die dag waarop jy net vir iemand weer moet sê, ek het jou lief. Dalk is dit die dag wat jy vir iemand iets moet doen wat belangrik is. Maar meer as dit is om te vra, Here, wat wil U hê moet ek vandag doen? Dit is dalk vandag my laaste dag. Wat wil U hê moet ek doen? Leef geïnspireerd.